I know the master of the wind. I know the maker of the rain. He can calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. Die opskrif hier op die boodskap wat vanoggend na u toe kom is ons God in staat? Ek lees vir u Daniël 6 vers 20. Daniël is in die leeukuil gegooi en die volgende oggend toe die koning nader kom na die kuil, het hy met 'n droewige stem na Daniël geroep. Hy het gespreek en aan Daniël gesê: "Daniël, kneg van die lewende God, was jou God wat jy altyd deur vereer in staat om jou van die leeu's te verlos?" Toe het Daniël met die koning gespreek: "My God het sy engel gestuur en die bek van die leeu's toegesluit, sodat hulle my geen leed aangedoen het nie." Was jou God in staat? Ja, o koning, my God was in staat en is in staat tot alles. Dan lees ons in Efesiërs hoofstuk 3 vers 20: en aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom al die eer en heerlikheid. Hier is die boodskap vanoggend aan jou. Hierdie paar woorde: God is in staat. Our God is able. Hy is in staat om uitkoms te bring. Hy is in staat om jou omstandighede te verander. Hy is in staat om 'n harde hart te verander. Hy is in staat om ons vry te maak van die skuldlas en die juk wat op jou druk as gevolg van dinge wat in jou lewe gebeur het. Ons God is in staat om dit te doen. Daarom het die woorde van die liedjie vanoggend gesê: I know the master of the wind. I know the maker of the rain. He can change a storm, make me whole again. I know the master of the wind. Vanoggend wil ek graag vir u sê, ons Skepper God is in staat vir jou. Hemelse Vader, u weet waarom is hierdie drie woorde vanoggend vir iemand so belangrik. God is in staat. God is able. En ek bid nou in die naam van Jesus vir elke man, vrou en kind wat in hierdie oomblik miskien uitroep na U toe, dat ons hierdie belydenis sal doen. Ek glo, ja, ek glo, my God is in staat, in Jesus mooi naam. Amen. He can calm the storm, make the sun shine again. I know the master.